wat anders? Lees 30 se huiswerk met ons maak. Dit is die vergelijking van een exponentiële grafiek om te krijgen. En niemand mag ooit vir jou sê, daar gaat jy. Jy moet self weet, jy moet al die B en die A en die P en die Q kry nie. Nee, ek moet hom vir jou gee en dan, by uitsondering kan daar dalk 3 wees, maar as gewoonlik 2 onbekendes en dan kan daar makkelijk 1 wees, waar net 1 onbekende is. Hier is met ander woorde 2 onbekendes. Maar die Q is die Q van hierdie ding. Nou, partykeer, dit gaan een extreem geval wees, een bietjie hoër level, kan het 2 random punten wees. Wat gaan jy dan doen, as jy enige 2 punten het? As jy ewer een punt het, vervang jy hom in. In X en in Y se plek, maar dan sit jy met 2 onbekendes. By die ander punt ook in X en in Y se plek, en dan sit jy met 2 onbekendes. Wat is die story met 2 vergelykings met 2 onbekendes? Stelselsvergelykings. Ok, vir wanneer jy daarby kom. Goed, maar hierdie het vir jou duidelik gesê, hey, luister hier, Q is 2. Weet jy dit? Want dit is die asymptoot. So onmiddellik daar staan plus 2. Vir die rest, en sien jy, die hele tijd is jy probeer om G, X en Y te gebruik soos jy lekker krijg. Sy naam is G, dis reg. En al wat jy nou nog kort is, hoeveel onbekendes? Net 1 onthou. Die X en die Y is deel van die vergelijking wat dan moet bly. So vir dit substitutie van een punt. Dis altyd, so het jy nog gesien by regtelyn, hyperbool, parabool en nou weer by die exponentieel. As al 1 onbekende is, substitutie van 'n punt. En die enigste punt wat ek gegeet as die Y afsnit, wat dan is? Nie 4 0 nie, maar 0 4. En hou in jou achterkop, as jy ooit een punt in vervang, onthou wat, hoekom vervang ons om, ons wil vir A kry. As jy die punt in vervang en hy maak dat jou onbekende net missing is, kies een ander punt. Hoor, dis nie vir sy wiskundig nie, maar dis iets wat ek jou wil sê om te help. As jy iewers nie mooi gekyk het nie, ons sal ons sulke somme doen. En jy vervang daar per ongeluk wat is haastig een punt in. En die doel was om A te kry, maar missing is die A. Wat gebeur dan? Kies een ander punt. As jou A wat jy gesoek het, het gone is, kies een ander punt. Alright, so 4 in die plek van Y, en dan in die plek van X, 0, plus 2. Nou A to die A, dis 1. Nee, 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 dis 1. Maal 2, bly 2. En dus, het jy nou precies vir jou gewys wat ek nie wil gewys het nie. Ek vraag verskriklik om verskoning, ek sal hom reg maak. Daai wat ek vir jou gegee het, is aan net missing en jy het nie nog 'n punt nie. Jy het nie vir jou genoeg gegee nie. Ek was die mekaar met 2 somme wat ek vir jou wil gegee het en toe het ek die een se eie afsnit gegee en nie die ander ene nie. So die punt wat ek moes vir jou gegee het, so jammer jy kon hom nie reg gekry het nie, was dan 2 en 10. So met ander woord, as ek daai punt vir jou gegee, dis my fout, jy kon nie die som gedoen het nie. So jy sou net 'n punt gekry het vir daai Q wat reg was, want dan verder is dit verkeerd. Die punt wat ek vir jou reg moes gegee het, nie 0,4 nie asseblief, dis nie 4 nie, gaan maak om reg, moes 2 en 10 gewees het. Want ek kan nie net enige punt daar insit nie, dis wat ek toe daar gedoen het. Ek is die mekaar met 2 verskillende somme en het wil nie werk nie. Die 2 en 10 in vervang, dan is 10 in die plek van Y, 2 in die plek van X. Dan los ek vir X op, of vir A op. So die 2 word in min 2 wat saam met dit 8 is en ek deel dier die 2 en ek krijg 4 en ek krijg vierkantswortel wat plus 2 of min 2 is, maar nou jylle, die ding moet positief wees, A moet positief wees. So met ander woorde, dis hoekom kan A nie negatief 2 wees. So wat is die vergelijking van hierdie ding? 2 maal 2 tot die mag X plus 2. Ach, ek stuur dit jammer oor die fout. Kies, ek vir myself nou altyd daarvoor verkwal, ek maak is jammer daar oor. Ek dink ek het nou hierdie ene gekyk. Goed, weer eens gegee. So die B is 1, die P is 0, klaar gegee. Al onbekende, dat is net 1 jylle en dis Q. Hoe kry jy ewer om? En as jy nou nog ga, as ek nou nog ga wir met jou was, het ek sommer vir jou hier gesê, wat is die asymptoot, dan kon jy ons sommer dit dadelik gaan inskryf het. Maar ek het nie. Maar dit is nog steeds 1 onbekende, so jy gaan kom kry die substitutie van 'n punt. En nou weer, en dit is nou die regte punt, 0, 4. So 4 in die plek van fx en in die plek van x 0 minus q. Dis nou 1, wat dan min 1, kom ons sê maar 4 minus 1 is minus q, as jy hom so kan kry. So 1 wat oorkom, so
So 3 is min q en q is dus min 3. Min 3, so daar is een minus 3. Dus die afleiding. So dan is die vergelijking fx is 4 tot die x minus 3. Moet toch niet vergeten om die antwoord neer te schrijven. Goed.